Welkom by Oop Gesprek. Julle is ingeskakel by Adventiste Wêreldradio Afrikaans. Jeremia 30 vers 17 sê, Ek sal jou gesond maak en jou wonde genees, sê die Here. Ek wil hom net in Engels ook lees. For I will restore health unto thee, and I will heal thee of all thy wounds, saith the Lord. Vandag het ons baie spesiale gaste weer eens by ons in die ateljee. Ronel van der Walt en Dan Nel. Baie welkom julle. Baie dankie. Baie dankie. Hallo Anina. Ja, hallo. Dit is so lekker want die weer is nou so lekker. Daai erge hitte hier by ons is gebreek. So dit voel of 'n mens sommer net baie beter funksioneer. Ek wil net gou vir ons luisteraar sê Ronel is tans verbonde by Verity in Hoedspruit. Dis reg, né, nee, Ronel? Ja, Verity Center. Ja, en Dan is werksaam by Clash of Minds, Verity en ook AWR, maar ek gaan hulle voorstel in persoon dat hulle self kan gesels met julle luisteraars. Net nou hierdie musieksnit.
forgetting the blood and the pain of your birth, forgetting the one who gave you your worth. You turn to your idols of silver and gold. Oh, I watched you turn away. So I'm standing and I'm weeping with heartbroken cries, and I'm calling and I'm pleading, oh, why would you die? And I'm knocking and I'm still hoping that someday you might be mine. I will save you, I will heal you, and walk by your side. I will clothe you in a garment of brilliant white. I will come and take you home with me finally when you are mine. Be mine. En ons het geluister na Sarah Dragnet. Die titel van die lied was Be Mine en dit is gebaseer op Esegiel 16. Ons kuiergaste Dan Nel en Ronel van der Walt is by Verity Health Center betrokke. En Verity is die gesondheidsarm van die Adventiste Kerk. Ek is verskriklik opgewonde om met julle twee te gesels, want 'n baie goeie vriendin van my, Martie Kotse, was nou onlangs daar en julle albei het daar ontmoet. En Ronel, jy het baie meer intensief met haar gewerk by die kursus wat julle daar aanbied vir mense. Ja, nee, Martie was nogal 'n baie goeie advertensie vir ons. Ek moet sê, sy is so opgewonde oor haar nuwe lewenstyl. En ek kan net duidelik hoor hoe beïnvloed sy hoeveel ander mense. So ja, Ja, absoluut. Ja, sy hou nie op praat nie hoor. Ek sê vir jou, sy Glad nie. borrel oor en sy hou absoluut streng by wat sy daar geleer het. Wat vir my pragtig is, sy het selfs by ons gesondheidswinkel daar by Amanda, het sy spesiale plaasvervangers gaan kry vir die vleis wat sy nou uitgeskakel het. So ek is baie beïndruk daarmee. Prys die Here. Ja. Ja, nee, dit is dis wonderlik as mense eers geleer het wat dit vir jou doen en hoe jou liggaam verander en hoe jou smake verander. Maar ja, ek het baie vir haar gelag want sy het baie gepraat van hoe sy gedetox is en dit klink of ons vir haar net Engelse sout gegee het, maar dis nie waar nie. Sy het my vertel van die Engelse sout. Ek dink nie, ek is nog nie daar nie hoor. Ek gaan nog nie daai ding probeer nie. Ek wil net gou vir ons luisteraars sê, as hulle so pas ingeskakel het, ons wil baie graag van julle hoor. Julle kan gerus met ons gesels. Julle kan dit doen op WhatsApp boodskap. Ons telefoonnommer is 060-248-1172. Of jy kan selfs in die YouTube het gewoonlik 'n kommentaar, klein afdeling boksietjie waar mens kan jou kommentaar skryf en selfs op Facebook. So ons hoor baie graag van julle. Nou wil ek daarom net ons tweede gas ook bekendstel. Dan, baie welkom weer eens aan jou ook. Dankie Anina. Jy is ook betrokke by Verity, maar dit is nie die hoofstroom waaraan jy betrokke nie, as ek jou nou reg verstaan het. Ja, as ek nou moet sê, op die oomblik is my hoofwerkie, as ek dit so kan sê, is ek werk vir Clash of Minds. Ek doen baie van hulle tegniese goedjies, die websites, die sosiale media programme wat uitgaan, help ek mee. En dan natuurlik Verity wat onder Clash of Minds val, sit ek ook en doen hulle websites en allerlei interessante taakies wat dan die Ronel elke dag vir my opdis om te doen. Maar wat baie lekker is om te doen, want omdat ek self hier by Verity bly, kan ek, soos byvoorbeeld met Martie, ek kan sien wat se verskil hierdie plek aan die mense maak. Dis En fantasties. om dit te beleef, want ek eet elke oggend ontbyt saam met hierdie mense. So die eerste dag as hulle hier aankom en die dag as hulle hier weggaan, om daai verskil te sien week na week, is iets amazings. So ek is te bly om Ja, en jy het nou om hier betrokke te wees.
Dit is 'n geweldige blessing. Jy het nou sommer 'n ander vraag ook vir my geantwoord wat ek later vir jou wou vra en dit is of jy self ook al deel was van daai kursus, maar as jy so geseënd is om elke oggend saam met hulle ontbyt te eet, dan aanvaar ek, jy is op dieselfde bladsy as hulle. Maar absoluut, ja, nee, ons is so geseën en ek voel partykeer ek cheat om sulke ontsettende lekker plant-based kos te kan eet, want die Ek dink kokke jy doen. hierso, die Ja. chefs is amazing. Wow, En dis so gesond, jy hoef nooit te wonder oor wat jy eet. So as jy net by Ja. dit bly is jy reg, maar natuurlik moet ons daai cooking skills opbou. So ek dink ek moet persoonlik meer oplet as hulle kos maak, want as hulle nie weer daar is nie. Ek het 'n Ja, ek moet voorstel. dan Ek kos dink julle moet ons bietjie nooi hier by die radio dat ons 'n bietjie 'n naweek of so iets daar kom spandeer by julle want my mond water omtrent nou behoorlik. Maar ek is seker ons luisteraars ook voordat ons aangaan, Dan, jy ken mos daai sê ding wat sê dames eerste, nê? Nee. So Ja. ek wil hê Ronel moet eers net vir ons bietjie meer van 'n agtergrond gee van Ronel, jou lewensverloop, hoe die Here jou gebring het van waar jy was tot waar jy nou is. En dan gaan ek Dan aan die woord stel. Ek wil net sê ek dink ek het 'n plaasvervanger vir 'n chef, as die chef afgaan, gaan ek hom indruk. Dis reg. Dan Ja, kan Anina. multitask klink dit vir my. Ronel, vertel ons van jou asseblief. Ag Anina, ek het 'n lang pad geloop, maar ja, ek gaan maar begin waar die Here vir my regtig gegryp het en dit was in 2013. Toe ons eendag na Mark Goodman se preek geluister het oor clean and unclean. Dit was my eerste preek wat ek gehoor het ooit. Jou heel eerste ene. Ja, en dit was vir my verstommend, want ek het altyd hierdie vraag gehad, hoekom mag ons nie vark eet nie? En ek het my pa gevra, ek kan nie onthou wat sy antwoord was nie, maar daai dag het ek die antwoord gekry. En ek het vrieskas toe geloop en ek het 1 en 'n halwe varkie wat opgesny was in my vrieskas Ja, weggegooi. net so. En vir my- Sjoe. En vir my man gesê, die Here sê ons mag dit nie eet nie, ons gaan dit nooit weer eet nie. En dank die Here tot vandag, dis nou 11 jaar later, het ons nog nooit weer dit geëet nie. En so het ons van al die ander goed ontslaag geraak. En die Here het ons regtig gelei sonder dat ek eers geweet het daar is so 'n kerk, want ek het nie geweet wie is die adventiste nie. Toe my man sê hy hoop dit is nie die sekte van adventiste nie, toe sê ek vir hom nee, hulle dra blou rokke. So ek het Jy het geen vinnig idee gedink gehad op jou voete daar. Like vir Omtrent. my. Ronel, ek onthou jy het iets vir my 'n rukkie terug gesê dat toe julle vleis, dit klink vir my julle dit letterlik net so oornag gelos wat op sigself fantasties is, nê. Nee. Maar jy het ook vir my iets genoem van die gewig wat julle verloor het. Geweldig. Weet Hoekom jy, is dit? Wat is dit met vleis wat maak dat 'n mens soveel onnodige gewig ronddra? ek moet net gou vir jou sê, ons het in Botswana gebly en ons het grass-fed beef geëet. Wow, maar Wat dis geen groot bederf. Ja, wat geen hormone, niks Ja. bevat het nie. En ons het gedink dis gesond. Ja. En die dag toe ons besef wat dit aan jou doen en wat dit nie vir jou doen nie, was dit soos 'n skakelaar. En die Here het ons regtig in een oomblik verlos daarvan en dit is verby. Sjoe. Dis En omtrent 'n dit is- wonderwerk. Dit is 'n wonderwerk en dat ek en my man dit saam so deurgegaan het is vir my nog 'n groter wonderwerk want ek dink dit is baie moeilik as 'n vrou of 'n man hierdie pad kies en die maat kies nie saam Ja, nie, dan is dit ja. baie moeilik. Ja. Maar wat dit aan jou doen, vleis het geen vesel. Jy kan nou dink daai stringe is vesel, dit is nie vesel nie. Mm. Met ander woorde, wat vleis doen, dit verstop jou eintlik. Ekskuus O, dat ek dis dit so sê. verskriklik. Nee, maar mens moet. Vleis neem 72 uur om uit jou liggaam te kom. Sjoe. So dis erg, dit klink 'n bietjie erg as ek sê, as ek in 'n temperatuur van 39 grade of 37 grade 'n stuk vleis neersit vir 72 uur, dan weet ek nie wat daar gaan uitkom nie. En dit is eintlik wat in jou liggaam gebeur. So as dit uit is en jy kan jou liggaam skoonmaak, dan gebeur hierdie wonderwerke, want weet jy alles verander. Ek ook nie vind ek het 'n 34 broek gehad wat in my kas gehang het en ek het gedink ek gaan hom nooit dra nie. Hy het nog al die
blyboekies aangehad Mm. en ek het net gedink dit sal nooit gebeur nie. En op 'n dag, toe dink ek, jene, laat ek bietjie kyk en toe pas die broek. Jy weet, en dit was vir my so 'n oorwinning en dit voel nie vir my of ek ooit of die Here my goed ontneem het nie, want ek kan sien aan my liggaam en ek kan sien aan ons gedagtes, ons werk, jy weet, ons werk nog steeds net eintlik harder as wat ons nog ooit gewerk het, regtig. Maar ja, dit is die voordeel daarvan. Ons het uit Botswana uitgetrek, die beesplaas verkoop, Sjoe. want ek het net gesê ons kan nie daai diere bemark Ja, vir ander mense om te eet as ek dit nie self eet nie, ja. dan raak dit nie meer reg nie. So dank die Here, hy het vir ons 'n koper gestuur en ons het teruggekom Suid-Afrika toe Wanneer was en dit? Watter jaar? dit was in 20, o jene, nou moet ek net mooi onthou. Dit was Ons voor het COVID, nee. Ja, 2014 het ons teruggekom in Suid-Afrika in, dis reg. Ons het 2013 deur hierdie pad gegaan en verkoop en 2014 het ons in Hartbeespoortdam begin, waar Chanel nogal is, ek ken haar baie goed, het ons begin kerk gaan en so het ons geleer. Ek het Beefree toe gegaan en ons het ek het die opleiding gekry en ek het teruggekom huis toe en na die module 2 het ek net beleef die Here sê maak 'n sentrum oop en toe het ons begin met Back to Bible Basics daai jare. Ronel, ek wil jou net gou gevra, jy praat nou van Beefree wat in die Kaap geleë is, nee. Ja, Aha, reg. nee, Jean Ann en Tannie Audrey, hulle Dis reg. Ja, Arnold, hulle almal is maar Ja. die mense. So dit was 'n absolute voorreg om onder hulle te kon staan en opleiding te kry. En ja, van daar af het ons maar klein begin en ons het aangegaan tot 2020. En ons het regtig wonderwerke gesien. Ons het dit beleef hoe mense gesond word. Baie mense het te laat by ons uitgekom en maar ons kon hulle voorberei om Jesus te ontmoet wanneer hy kom. En dit was Wat bedoel jy baie met te groot laat? voorreg. Dat daar nie meer hoop vir hulle was nie. Hulle kom nadat hulle by die mediese kant omgedraai is en weggewys is en gesê is, ja, ons kan vir julle niks doen nie, dan kom hulle baie keer by ons eers uit. Verstaan. Ja, En dan is dit net te laat, jy weet, dan is die Ja. liggaam so uitgeput, nee. uitgeput, Ja. dan kan jy weet jy kan net nie. Maar ja, dan is dit tyd om maar die ander deel te doen. En my laaste gas het so vir ons gegroet en dit was net die einde en ek het net vir die Here gesê, wat nou? En hy het gesê, maak toe. En 3 weke later toe kom COVID. En toe kan ons in elk geval niks doen nie. So dit Sjoe. was Wag, stop Dit net was- gou daar want dit is 'n baie groot ding hierdie. Dit is die Here praat baie duidelik met jou, kom ek agter, nê. En om vir julle te sê 3 weke voor COVID dat julle moet toemaak, dit wys Ja. net vir my hoe die Here jou pad vorentoe ook vir jou absoluut uitgelê het. Maar julle was seker op daai Absoluut. stadium baie geskok of ja, ek sou nogal 'n bietjie stres as die Here vir my sê ek moet nou iets toemaak, nê? Ja, jy weet, jy kom by 'n punt as jy 'n besigheid het dat jy of moet groter gaan of jy moet verkoop en toemaak, jy weet, of Ja, verkoop ja. dan nou. En ons was net daar. En ons het 2019 van vakansie af teruggekom en die begin van die jaar, eerste 10 dae van die jaar, dan vas en bid ons en dit was ons missie. Here, wys vir ons. Moet ons groter gaan? Want ons kon groter gaan, ons het die fasiliteite gehad. Aha. Maar ek wil ons wil in die Here se wil bly. En die Here het net nie die deure oopgemaak nie. En my velletjie wat ek uitgesit het, onthou ek vandag nog, ek het gesê, Here, as ons 5 gaste met elke inname kry en ons het 3 maande vooruit vol bespreek, dan weet ek, ons moet voortgaan, dan kan ons groter gaan. En daai Januarie het ons 4 gaste gekry en ek het gesê, goed Here, 4 is naby aan 5, is Ja, reg? maar dis nie 5 nie, nê? Dis nie 5 nie, ja.
En die volgende inname was net hierdie een vrou. En ag, ek onthou haar so goed. Ek het gisteraand weer na 'n foto van haar gekyk. En sy was my enigste gas met geen vooruitbesprekings nie. En ek het gesê, dis reg, Here. En weet jy, ons het haar, sy het te laat by ons gekom. En ons het haar gesalf, sy het die Sabbat aangeneem en sy het reggemaak en sy het geweet. En 2 weke nadat sy huis toe is sy oorlede. Sjoe. En dit was net vir my soos, was die finale teken van alles. Ja, En jy het ja, duidelik geweet op daai stadium seker Ja. dat wat die Here se wil is, nê. Jy het geen Ek twyfel gehad nie. Ek het, en ons het toegemaak, en ek het want my personeel het altyd ingekom vir die 10 dae. Ek het hulle nie, ek het nie permanente personeel gehad nie. En ek het vir almal laat weet, ons gaan nie weer oopmaak nie. En dit was baie swaar vir my om dit te doen. Maar die Here het my gehelp. Ja, 3 weke later, toe is dit, wat was dit, die 28ste Maart daai jaar, wat alles gesluit is. Ja. So dit was absoluut 3 weke later en toe is dit verby. En toe sê ek, Here, nou weet ek nie nou nie. Nou weet Ja. ek nie meer nie. Maar ja, dit was in Maart en September, toe trek ons Hoedspruit toe. So in daai tydperk het die Here dan vir julle seker baie duidelik gewys dat julle na Hoedspruit toe moet gaan. Ja, ons het in die Kaap gaan kyk na 'n plek. Ja. Ons het 'n groep gehad wat ons mee gewerk het, uit die stede uit. En hulle het almal gesê, hoorie, hier is 'n plaas in die Kaap. Wil julle twee nie, ons vaardig julle af, ons betaal dit julle klink heerlik. brandstof. En ons ry af Kaap toe en ons gaan kyk na die plaas. En terwyl ons daar rondstap, ek het net geen koneksie nie. En ek sê vir die Here, ek dink nie dis die plek nie. Ja. En toe ons terugry die volgende dag, toe sê my man, wat dink jy? Toe sê ek, dis nie die plek nie. En hy sê, hy weet dis nie die plek nie. Sure. Hy sê, maar kom ek sê vir jou, maar nou het ons al intussen in Hoedspruit kom kyk, nee, maar daar was niks wat ons van gehou het nie. En hy sê, maar kom ek vertel jou iets, die agent het my die dag voor ons gery het hulle gebel en gesê, daai een plek wat ons nou gekyk het, is nou beskikbaar. Is dit nou in Hoedspruit? En ja, Oh, en ons dit is het teruggegaan fantasties. huis toe en ons het basies net die Sabbat deurgebring en die Sondag ons goedjies reg gekry en ons het Maandagoggend gery. En toe ons op daai grond stap, toe weet ek. En toe koop ons die plek. En ek dank die Here, dis waar ons Hoedspruit dit is hoe lewe julle begin. daaruit, liewer Ja. hoe die Here julle soontoe gevat het, nê. Absoluut. En tans is jy die gasvrou by Verity. Maar ek gaan Ek nou is nou 'n die bietjie gasvrou. verder. Ek wil net eers sê Dan Ja. moet vir ons bietjie sy agtergrond gee en dan kom ons Reg. weer terug na jou toe. Maar ek wil net vir die luisteraars sê Dan Nel staan ook bekend as Dan the Man, want Dan is ons IT spesialis. As enigiemand vashak met 'n ding wat te moeilik is, dan is Dan, soos hulle sê in mooi Engels, die go-to persoon. Dan, vertel ons van jou agtergrond, jou jeugjare. Waar is jy gebore en getoe en al dies meer? Ek is maar op Pretoria, nog altyd in Pretoria groot geword en ek weet vinnig sê toe Tannie Ronel nou so praat oor al die energie wat sy en oom Theo het, ek wil net dit beamoen want ek Ja. beleef dit elke liewe dag. As ek my oë oop maak is oom Theo iewers op 'n mission besig op 'n trekker op die gang en Tannie Ronel en sy hou my so besig. So hulle sit vir ons klomp jonges eintlik ore aan hier by Verity. Maar om jou vraag te beantwoord, ja, so ek het gebore in Pretoria rond en toe maar 'n paar draaie gestap en Is jy gebore Adventis? So plus minus ek is tot en met die ouderdom van 7 is ek in die Adventiste kerk gewees en Okay. my ma was in die Adventiste kerk en toe is ek na die NG Kerk van dat jy nou met jou Sondagskool moet begin. So maar ek kan jou eerlikwaar sê as jy tot en met 7 'n paar baie goeie beginsels leer, bly dit by jou vir altyd. So toe Ja. ek hier op die ouderdom van 24, 25 begin rondval en soek na antwoorde, toe was dit eers by die charismatiese kerk gaan soek, maar toe ek die waarheid weer hoor, toe is dit baie vinnig om dit te aanvaar. En so het ek weer in die kerk ingekom en Anina omtrent 50 meter van waar jy nou sit en uitsaai, was ek eendag in die kerk, toe was ek nou al in die Adventiste kerk gedoop, toe het Gideon Pelser
aanbieding kom doen oor selfoon-evangelisasie deur Adventist World Radio. En ek was daai tyd is software developer en ek hoor wat hy sê en ek was so beïndruk met alles wat hy vertel het en hoe hulle mense deur tegnologie bereik dat ek het onmiddellik na kerk na hom toe geloop en gesê ek weet nie wie julle is nie, ek weet nie eens wie AWR is nie, maar wat julle ook al nodig het, ek help julle. En ek vra nie geld nie, ek wil net graag hier betrokke raak. Fantasties, dis net die Here wat so werk. Ja, en hy het my toe in verbinding gesit met Neville Neefling en ek het toe vir hulle begin databasisse ontwerp en advertensies en allerlei AWR. Dis nou vir toe ek eintlik nog nie ek weet toe wie's Neville en Gideon. Ek het nie eintlik 'n klou wie's AWR nie. Okay. Maar toe het ek 'n paar maande vir hulle so gehelp en ons het allerlei goeders met tegnologie gedoen. Ek het probeer dit makliker maak deur tegnologie en toe het Adventist World Radio 'n tegnikus gekort en Neville het toe vir my naam genoem by hulle en ek het toe 'n permanente pos gekry by Adventist World Radio en ek begin toe vir hulle werk en dit is toe fantasties want nou kan ek doen wat ek vir 'n hele paar maande verniet gedoen het voor en na my regte werk kon ek nou die heeltyd doen as my werk en dit was net fantasties om by hulle betrokke te raak en al die deure wat daar oop gegaan het en al die maniere wat ons gekry het om mense op 'n digitale platform op sosiale media te kry maar nou het ons ook baie geleer hoe om dit af te drol en 'n Christelike metode te gebruik om regtig tot mense se harte te spreek. En ons sal dalk as ons tyd kry bietjie aan dit raak. Ons moet definitief, want daar's wonderlike goed wat daar gebeur. Maar weet jy Dan, terwyl jy praat sit ek en dink aan daai ek dink is Testimonies 5 waar mevrou White sê, jy weet as ons vir die Here sê hier is ons, want ons is net instrumente in sy hand. Hier is ons, vat my, gebruik my, nê. Dan doen hy dit. En terwyl ek so na jou luister, hoor ek net daai woorde weer galm hier in my gedagtes. Dit is so inspirerend. Dan, jy is nog steeds by AWR betrokke, nê? Ja, ek is so verlede jaar Augustus se kant, omdat ek's in Hoedspruit en Clash of Minds is ook in Hoedspruit. Natuurlik het ek ook baie hierso betrokke begin raak en toe met Verity wat my so opgewonde maak en ek sien al die geleenthede wat hier is, het ek net gevoel die Here roep my om my momentum kan ek sê agter hierdie bediening te sit. Maar natuurlik niks teen AWR nie. Ek het so lekker gewerk. Daar's sulke lieflike mense. Hulle doen so 'n amazing werk reg oor die wêreld. Ja. En die wonderlike ding wat toe gebeur het is ek het met Dwayne McKee, die president van AWR gesels en hy het na 'n lang ruk toe dit aanvaar, maar hy het gesê bly betrokke. As jy wil betrokke bly, ons het vir jou goeders en soos wat jy weet, ek sit nog steeds een keer 'n week in 'n meeting saam met julle. Ek's betrokke by 'n paar dinge, veral met hierdie 100 radiostasies wat ons probeer uitrol in die 100 tale wat nou al lankal verby 100 stasies is. Presies, waar trek ons nou? Is dit ek dink is 160 of amper? Ek raak eintlik bang want die IT support agter daai stasies maak my bang. So ek wil eerder nie daai nommer noem nie, maar so dit is nou wat lekker is. So ek kan nog steeds daar betrokke wees en weet jy wat, dieselfde dringende boodskap gaan uit en of ons nou dit deur watse kanaal ook al vat, dit gebeur. En ek's opgewonde as ek fisies sien, veral ons wat nou in die Afrikaanse mense bereik in ons hier, veral in Suid-Afrika en Pretoria rond, hoe dit werk, hoe die mense bereid is om uit te reik na ons en hoe ons hulle kan bedien. Ons het nou van Clash of Minds af vir Tinus Prinsloo wat daar by julle is. En hy is ons, wat ons sal sê, die boots on the ground man. So as die tyd ryp is en die mense is oop daarvoor, is hy die ou wat gaan besoeke doen. En vir Gideon Rousseau, die Bybelwerker, dis die manne wat in die mense se huise kom, maar ons gaan haal hulle daar op sosiale media, ons gaan meng met hulle waar die mense vandag is. Christ Method Alone, hy het gemeng met die mense waar hulle was, en waar is die mense vandag? Hulle is op hulle selfoon, op sosiale media. Dan, jy moet net vir ons bietjie meer daarvan vertel, bietjie meer in detail, maar ek wil net gou by jou hoor, wie het Verity begin? Of met jou en Ronel? Ronel, jy moet saam gesels asseblief. My man Theo is ook 'n direkteur by Clash of Minds en hulle het toe begin kyk vir 'n stuk grond wat ons die regterarm kan vestig. En so het ons op Verity afgekom. Dit was eintlik 'n Equestria, 'n perdeplaas. O, regtig? Ja. Nou sit ek reg op, hoor. Ja, dit was aanvanklik dit, maar 'n pragtige plek en ag, die Here het dit regtig net so gewerk dat ons
al die geboue wat ons nodig het, is alles reeds daar. Ons het net baie gebreek en aangelas en weggemaak Aangepas. en Ja. jy weet dit net aangepas Ja. sodat ons dit kon So Ronel, as ek jou verander. reg hoor, dan was dit jy en Theo, jou man, en sekerlik Walter White ook. Ja, kyk, Die Clash of kom ons noem dit Minds nou maar is die maar- stigterslede Ja. van Verity en Clash of Minds. ja, Clash of Minds het maar bestaan uit Walter en Sonika, Martin en Marna. Ja. En was nog en ja, toe het Theo bygekom. Marna is nou nie 'n direkteur nie, maar Theo het bygekom en Rankin. So hulle is die 5 direkteure. En toe het ons begin met Verity, wat deur die 5 direkteure natuurlik nou maar bestuur word. Ja. Maar Was toe- Gideon toe ons- Pelser ook betrokke by Verity en die Ja. kom ons sê een van die Nee. skeppers? Ja, nee, glad nie. Nee. Nee. Maar ek onthou nog Want ek toe- weet hy praat met geweldige groot lof van julle. Ja, Gideon bly op in 'n uit 'n huisie op ons grond. En ons is net so 200 meter van Verity af. O, So lieflik. Ja nee, Ja. hy so nou en dan sit hy foto's op en ek weet dis pragtige wêreld daaroor. ja, dis baie mooi. Ja, ons wat hier in die stad sit, dit is baie aanloklik. Julle kwyl, ek weet. Verskriklik. Dankie, daar sê jy die ding. Ja, so ek onthou nog Walter het gesê, "Renel, kom kyk hoe lyk hierdie plek." En toe ek hier instap, toe sê ek, dit Toe is weet jy. perfek. Dis perfek. Hy sê, "Wel, dis al wat ek wil weet." En ja, toe het hulle die plek gekoop en toe het ons begin werk. En hy het gesê, "Nou wat gaan jy doen?" Ek sê, "Ek wil net 'n klein werkie. Gee my net 'n klein werkie." En wat was toe die klein werkie? Jy sal nie glo nie. Ek het al die bedde goed borduur. Regtig. Dis fantasties. Ja. Onthou dit net was daar my- bestaan nie 'n ding soos 'n klein werkie in die koninkryk nie. Wel, ek het gedink dit is goed genoeg so, maar ja, so het die wêreld maar net meer geraak en soos mense besluit het daar's ander roetes, het ek maar net bietjie meer ingeskakel tot verlede jaar Junie maand. Toe het hulle my gebel en gesê, "Luister, ons het 'n hostess nodig." Ah, Nou ja, wat behels dit? Ek werk met die gaste vandat hulle e-posse instuur, dan begin ek met hulle gesels, wat hulle behoeftes is en wanneer hulle wil kom en so dit is die beginpunt. Ek werk met hulle totdat hulle gearriveer het en ons werk internasionaal. Jy moet weet ons het regtig baie internasionale gaste ook. Hoe hoor Dan- hulle van julle? Is dit via Clash of Minds? Ek neem so aan, alhoewel hulle adverteer nie eintlik vreeslik nie, want as hulle begin adverteer gaan ons dit nie kan hanteer nie. Dis miskien 'n goeie ding. Ja, ons Ja. ja, ons want soek ons die is regtig getalle. baie besig. Ek weet nie, jy sal dalk eerder kan sien. Ons sal so nou en dan 'n advertensie plaas op sosiale media, maar dis gewoonlik maar word of mouth. Ons kan ook nie nou full gear gaan en dan hy moet natuurlik groei Hy moet wat hy op die oomblik doen. Ja. En ja. ons is redelik geboek vir die jaar. Ons het nog so Ja. hier en daar 'n paar plekke. Mense Lekker kan hoor. op ons webwerf gaan kyk vir die weke wat nog wel oop is. Gee gou vir ons die Maar, webwerf naam Dit is veritycenter.com. Okay, dat ons mense dit net kan veritycenter.com. kry. Is klein Ja. lettertjies alles, nê? Nee. Ja, veritycenter.com. Dis hy. En op die voorblad as jy bietjie afscroll sal jy ons jaarbeplanning sien. Daar's 2 digital missionary wat jy met dit help wat jy met dit Ja, ons het eerstens die skool van evangelisasie, dan is daar weer in Oktober, November 'n skool. En dan hardloop ons ook Health Evangelism School. So dis die skool vir medical missionaries Sjoe. wat aangebied word by ons in Mei maand. Dit is ongelooflik omvattend. Ja. So ons het net besluit ons moet dit ook inbring sodat ons meer mense kan blootstel hier in Ja. die noorde Ja. om hierdie opleiding te kry. Hoeveel personeel het julle daar, Ronel? Wel, ons kokke kook seker so vir 25 mense as ons nie gaste en studente in het Sjoe. nie. So, maar Dis dis die hele dis die hele Clash of Minds en Verity ja. personeel. So Ja, dis ja. waarvoor hulle kook.
Ja. En is lekker, ons eet elke middag almal saam en jy weet, ons Dit is gesels sommer so oor fantasties. al die dinge. Ek onthou Dit hoe Martie vir my familie. vertel het, dit het haar so beïndruk, die saam eet en die teenwoordigheid van die Here. Sy kan nie uitgepraat raak daaroor nie, want julle bid. Julle bid Ja. voor julle enigiets doen en dit is vir my so lieflik want gebed om so mos alles wat ons doen. Ja. Alles. Absoluut. Ons lewe op gebed. Ja, mens kan nie anders ek- nie. Dit is die basis. Ja. As die Here nie die huis bou nie, dan werk ons Ja. te vergeefs en is duidelik dat hy die huis daar baie sterk goed Ja. bou. Nee, want ek moet sê die vyand hou nie van wat ons doen nie. Dis nou regtig so. Maar ja, dit maak nie saak nie. Ons het die Here aan ons kant, so hy het klaar gewen. Amen. Dan, jy is ook nog steeds betrokke by die digitale selfoon-evangelisasie, nê? Ja, so ons werk nou baie nou saam met Adventiste Wêreld Radio Afrikaans om die mense, die Afrikaanse mense te bereik deur selfoon-evangelisasie. En as ek vinnig kan sê hoe ons dit doen, Asseblief. is ek gaan en sit, en dit is eintlik al wat ek in hierdie hele ding doen, is ek gaan sit advertensies op Facebook, en al wat ons doen is ons vra vir mense, kan ons vir jou bid of het jy 'n Bybelvraag? Dis wat ons vra. En die mense stroom en ek moet daai advertensies gewoonlik na 2 dae stop. Dan Regtig? het ons 'n spannetjie Jy bedoel die volume is eenvoudig net te veel. Die volume is groter Is as dit wat jy ons span alleen op wat die dit oomblik is. hanteer? Nee, so ek sê my deel is ek gaan sit die advertensies op. Okay. Dan het ons Janine van Wyk, sy sit daar in Sabie Ja. en sy en ek kry al hierdie versoeke wat inkom en sy is die een wat met dit werk. So as die mense 'n versoek stuur, dan kry sy die e-mail wat sê hierdie persoon soek 'n versoek en hier is die nommer. En sy sal dan onmiddellik daai persoon aan 'n selfoon-evangelis allokeer. En hierdie selfoon-evangelis begin dan nou 'n pad met daai persoon op WhatsApp of op hoe hulle ook al met ons wil kommunikeer stap. Maar die eerste ding, soos wat Tannie Ronel nou en jy ook gesê het, gebed is altyd die eerste ding. So boonbehalwe hierdie selfoon-evangeliste het ons 'n span bidders. Dit is prayer warriors. Dis nie mense, hulle is nie eers selfoon-evangeliste nie. Al wat hulle doen is, as daai gebedsversoek inkom, stuur die selfoon-evangelis die gebed op 'n sekere groep en daai bidders bid vir die mense. Hulle tik die gebede uit en die selfoon-evangelis kry die gebed en gee dit aan daai persoon. Individueel probeer aan dan elke persoon. Individueel aan elke persoon word daar deur die gebedsspan 1, 2, partykeer 5 keer gebid, afhangende van hoe lank die situasie daar is waarvoor ons bid. Ja. En wat dan natuurlik hier uitkom is die selfoon-evangelis begin die vertroue wen van daai persoon wat ons uitgereik het. En wanneer daai vertroue gewen is hulle baie meer oop om te sê hier's 'n Bybelstudie of hierso is 'n boek wat ons vir jou wil aflewer of hierso is 'n Godpot, wat ook al ons het naby hulle om vir hulle uit te deel en om hulle persoonlik te gaan besoek. En dis dan nou waar oom Gideon en soos ek nou gesê het, Tinus inkom. Hulle gaan besoek hierdie mense vir ons. Hulle gaan besoek hierdie mense nadat hulle nou met die selfoon-evangelis gewerk het. En dit is wat opgewonde is. Ja, want dan is die vertroue gewen, is nooi ons hulle kerk toe. En dit is graag wat ons wil doen. Ek het so 'n paar maande gelede het ek saam met Tinus mense gaan besoek wat graag meer wou weet. En ek kan vir jou sê en vir ons luisteraars ook, dit is 'n lewensveranderende ervaring. Sodra mens betrokke raak aan hierdie goed, jy dink jou hart is aan die brand vir die Here, maar hoe meer mens met mense begin werk daar buite en sien, soos jy ook tereg gesê het Dan, die verandering wat intree nê en die groei wat gebeur. Dis asof dit weer 'n nuwe vlam in jou eie hart aan die gang sit. Ervaar julle dit ook so? Absoluut so. Ek wil net vinnig nou van Martie gesels terwyl ons dan nou want ek het ons het vergaderings gehad, dit was einde verlede jaar wat ek daarby, wat ek en jy en Neville en Gideon ontmoet het en Martie was daar. Ja. En Martie het vertel van haar seun en sy het vertel van haar bediening. Kyk, sy het verskriklike sukses ook bereik met aanlyn radio. En sy het toe sien ek hoe baie mense haar span voorbid, maar die mense sukkel so met gesondheidsgoede. En dis toe ek sê, Martie, kom Verity toe. Ek reël toe met Tannie Ronel, sy reël dat Martie hiernatoe kan kom. Laat sy kan ondervind, wat is dit? Wat is die gesondheidsboodskap? Hoe laat dit jou voel? Wat beteken dit? Hoe kan ons van die meeste van ons pille en kwale ontslae raak as ons net die Here se bloudruk volg, wat hy vir ons gegee het, wat gesondheid aanbetref?
En dit is toe presies wat hier gebeur het. Martie is so opgewonde daaroor en nou het sy 'n kragtige nog 'n ekstra tool in haar sakkie wat belangrik is om die mense te bedien op hierdie kanale van haar wat honderde duisende mense is wat baie keer deurkom met hierdie gesondheidskwale en nou weet ons hoe om hulle te antwoord. Die gesondheidsboodskap, die health principles, die New Start principles. Absoluut. En dit is wat ek dink hierdie vir Martie oopgemaak het en wat hoe sy nou daai mense kan bedien wat sy in kontak is mee. Wel, sy sê vir my, sy is so geïnspireer en jy weet Martie gesels lekker. Sy gesels graag, nee. Sy sê vir my, sy het nou 3 keer soveel energie soos wat sy vroeër gehad het. Ja. En bloot omdat sy begin stap het by julle ook, is sy baie meer mobiel. En ek sien fisies die verandering in haar. Dit is vir my die beste. Mens sien die vrug van die werk van wat daar gebeur. Jy sien die vrug van die gees, die vrug van die werk van jou hande. Dit is ongelooflik bevredigend. Ek wil gou by julle hoor, hoe en waar begin mense met hierdie program? Hulle kontak julle. Hoe lank duur die program? Wat is die kostes daaraan verbonde? Gesels met ons. As jy op die webwerf gaan, is daar 'n health assessment vorm. Jy vul daai vormpie in en as jy hom afstuur, dan kom hy direk na my toe. Wat behels, bepaal julle dan wie moet watter tipe aandag kry op die health assessment? Ja, dit sê maar daai persoon gee vir ons die inligting en dan weet ons, jy weet waarna ons moet kyk. Nou ja, natuurlik moet ons dan bepaal of die mense sal kan of wil kom, jy weet, en wanneer om te kom, wanneer het ons plek, wanneer en al daai dingetjies. Al die inligting is op die webwerf, maar van daar af begin ons maar met die mense gesels en kry vir hulle plek. Baie keer kry ons man en vrou wat saamkom. So ons het regtig wonderlike kamers en nou het ons personeel kamers wat oopgegaan het want die personeel het huise gekry, so nou kan ons begin meer mense ook inneem. En, hoeveel mense kan julle tans inneem? Ons op die oomblik het ons nou tot nou toe nog net 4 geneem. Maar ons gaan nou die skool begin en die skool het ons 'n week 12 mense. Waar ons daai studente ongelooflik hoor. Ons van daai studente die 12 van hulle gaan ons dan eers skoonmaak daai eerste week, want ons het net agtergekom met die vorige skool eers 1,5 week in die kursus in, dan kom hulle eers by omdat hulle nie op die gesondheidsboodskap is nie, maar nou detox hulle van self omdat hulle die gesonde kos eet en water drink en oefening kry. So toe sê ek goed, dan gaan ons die eerste week vat en ons gaan hulle net eers detox en ek dink dit gaan vir ons 'n hele ander prentjie gee dat hulle die laaste 3 weke dan baie flink kan skool gaan. Absoluut, maar Ronel, dit klink ook vir my of jy baie intensiewe 1-tot-1 aandag dan aan die mense kan gee ook. Geweldig, ja. Dit is 'n absolute moet. Elke terapeut het 'n hulpterapeut en hulle 2 werk gewoonlik met 2 gaste. So ons het altyd 'n hoofterapeut met 'n trainee, kan ek dit sê, 'n nuwe inling. Dis waar ons nou is, totdat al ons mense opgelei is. Ja, en dan werk ons maar baie intensief. Ek verkies om self ook met die mense te werk, veral wanneer ons kom by depressie en al daai tipe van goed. Dan werk ek daarmee baie graag. En ek dink, ek het vir jou gesê, ek doen die body alignments, die nekke en die rug. Dis reg, jy het vir my baie interessante ding gesê, dat die nek veral is baie belangrik, want as hy nie in die regte plek is nie, dan kan dit lei tot natuurlik hoofpyn, maar selfs depressie. Absoluut. Dit was vir my ongelooflik interessant, ek het dit nie geweet nie. Ja, nee, baie groot rede daarvoor. So, ons maak seker dat al daai goedjies in plek is en dat die liggaam skoon kom. En weet jy, dan het jy die liggaam in so 'n posisie dat hy kan homself genees. Jy gee hom die gesonde kos, jy het die parasiete uitgehaal, ons het
alles skoongemaak wat ons kan en dan gee ons net baie nutriënte in. So ons het verlede, ek gaan dit net vir jou 'n voorbeeld noem, ons het 'n ander vroutjie hier gehad wat van kindsdae af met hoofpyne gesukkel het. Maar so erg dat sy permanent omtrent 'n donker bril gedra het, want die lig was net te skerp vir haar. En kon nie verstaan nie en tot eendag het die dam se wal gebreek en dit wat dit veroorsaak het uiteindelik uitgekom psigies. En toe dit verby is, sy dra nie eers meer die donker bril nie. Sy Daar was natuurlik 'n fisiese reaksie ook in haar liggaam, nê. Ronel, so jy doen fisiese behandeling, maar dit doen jy ook hierdie, ek wil dit amper 'n geestelike berading noem. Ja, ag, ons is almal in 'n mate opgelei daarvoor. Jy weet, maar met ondervinding het jy natuurlik nou baie meer daai tool in jou toolbox. Ja, ek hou van daai beskrywing. Anina, Yes. ek wil net noem wat ons nou praat van die geestelike, omdat ek hier sit en self in die oggend met die mense gesels en in die middag met hulle gesels en kyk hoe lyk mense hoe hulle dag 1 en dag 2 is, kan ek so verstaan hoekom die gesondheidsboodskap so belangrike entering wedge, as ek dit nou so kan sê, ek weet nou nie, vir die evangelie is, want hoeveel mense het nie gekom, ja, jy kyk na die gesondheid, hulle voel beter, maar dan is hulle so oop, die kop is oop om besluite te maak vir Jesus. En dit gebeur, ons het nou die naweek mense gedoop, daar was mense gedoop. Ons het mense gedoop wat vaste was, ja. Dis wonderlik. Julle moet ons laat weet as dit weer gebeur in die toekoms, dat die radio daar kan wees. Heinrich kom saam met die videokamera ook. Ja, dit is absoluut 'n voorreg. Ja, ek kan heeltemal verstaan hoekom dit die regterarm van die gospel genoem word. As die liggaam gesond is, weet jy wat, dan kan die Here inkom en kom werk. En dan kan mense onthou en hulle die geestelike kant gaan net oop en hulle kan ontvang. Weet jy, ek hou vreeslik van wat julle doen. Ekskuus Dan, ek wil net gou hierdie ding sê, dat julle doen dit op 'n natuurlike manier. Julle gebruik nie artifisiële middele of, jy weet, daar's baie dinge daar buite wat mense deesdae probeer ten einde genesing te bring, fisies en geestelik ook, maar ek hou van die pad wat julle stap. Ek het 'n vrou gehad wat nou vir my laat weet het, hoorie, so maar ek kan nou hierdie natuurlike middel kry, moet ek dit drink? Ja. Toe sê ek, totdat jou liggaam nie skoon is nie en jy genourish is nie. Ek weet nie wat is die Afrikaanse woord vir daai mooi maar ons verstaan hom. Nourishment. Want mense kom en dan het hulle deur al hierdie goeders gegaan, maar hulle liggame is nie gevoed nie. Ronel, net gou, hoe lank vat dit 'n liggaam om te detox? Weet jy, ons werk op 4 dae. Natuurlik gebeur dit nie in 4 dae nie. Dit is 'n langer proses, maar dis 'n kickstart. Ek hoor jou. En as ons eers net daai deel gedoen het, weet jy, dan gaan die koppe oop en hulle kan verstaan en dan neem hulle die lewenstyl aan. En dan is dit oor 'n lang tydperk gaan die liggaam van self al hierdie goed uitgooi en hy gaan homself gesond kry. Julle het my nou so opgewonde hier oor. Heinrich het vir my gewys ons tyd hardloop uit. Ek kan dit nie glo nie. Jy weet, as mens begin gesels, jy knip jou oë en dan is daar 'n uur verby. Ek wil net gou by julle albei hoor. Julle toekomsvisie, toekomsplanne, dit wat die Here op julle albei se harte lê vir die toekoms. En 'n spesiale boodskap vir ons luisteraars. Wel, ek kan sê dat ek hoop dat, ek dink Verity Center en Clash of Minds is nou maar, het dit net begin. En ek hoop regtig om hierso soveel as moontlik betrokke te raak, solank as wat dit in die Here se wil is om hierso betrokke te wees. Absoluut. En om regtig to practice what you preach, laat ek vir jou so sê, want ek is nou wel hier by Verity en dit is nie die feit dat daar vir my in die oggend en die aand fantastiese gesonde kos voorberei word, is nie te sê daar's nie versoekings nie. So laat die Here aanhou lei. Ek kan sien as ek 'n jaar terugkyk, 2 jaar terugkyk, hoe my dieet was, hoe die Here dit skoon maak, maar dat hy sal aanhou met dit. En dat ek sal aanhou om en dat hy die pottebakker sal bly en sal aanhou mold waar hy moet. Alles hierdie
klei baie keer hardnekkig. Ja, verseker. Ek stem met jou heeltemal saam. Ons het maar altyd groei nodig en 'n bietjie afkap wat nie soos Jesus lyk nie. En dat hy net sal aanhou kap en vir ons voorberei, want ons ultimate doel is natuurlik om vir ewig by Jesus te wees. En dat ons soveel mense moontlik kan saamneem. As hulle gesond is, dan kan hulle die werk doen en dan kan hulle ook mense saamneem. Dink net wat kan gebeur. Absoluut. Baie dankie vir julle tyd. Ek waardeer dit ongelooflik. Ek dink Heinrich ons moet bietjie later in die jaar weer met hulle gesels. Ek het definitief 'n baie sterk gevoel ons moet dit doen. Ons sluit af en ek deel met ons luisteraars Psalm 103 vers 2 en 3. En ek lees dit in Engels. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities and who heals all your diseases. Julle was ingeskakel by Adventiste Wêreldradio Afrikaans. Kontak ons op hierdie nommer 0602481172. Onthou dit is nooit per toeval dat jy luister hierna nie. Die Here het miskien 'n afspraak met jou as jou hart aangeraak is. Skakel met ons. Daar's altyd iemand wat met jou sal gesels. Ons gaan nou afsluit met die lied Heaven is Cheap Enough, soos gesing deur Sarah Dragnet. He's coming soon.